Wat ons het hier twee verbruiksfunksies is, die een is vir land A en die ander een is vir land B en dan is gaan die vraag oor wat is die verskil of die ooreenkomste tussen hierdie twee verbruiksfunksies. Nou wat ek eerste gaan doen is ek gaan net hierdie verbruiksfunksies trek op 'n diagram. Hier gaan ons die steebare inkome verbruik en ons doen dieselfde vir land B en die verbruik. Nou gebruik ons hierdie inligting in die verbruiksfunksies om die verbruiksskedule daar te trek. Hier sien ons dat die autonome verbruik is 2000, wat die vertikale afsnit is. Ons kry dan opwaartse verloop en dit word bepaal deur die grensverbruiksgeneigtheid, wat in hierdie geval 0.7. Doen dieselfde vir land B, sien ons die autonome besteding, verbruiksbesteding is 1000, opwaartse verloop, in hierdie geval is die waarde van die helling 0.9, wat die grensverbruiksgeneigtheid is. As ons na hierdie twee verbruiksfunksies kyk, kan ons sien wat 'n belangrike verskil lê in die autonome verbruik. Vir land A is dit 2000, terwyl vir land B is dit 1000, so ons kan definitief sê dat die autonome verbruik is hoër vir land A as vir land B. So stelling A is korrek. Nou, stelling B handel oor die geïndiseerde verbruik. Dit is hierdie gedeelte van jou verbruiksfunksie. As ons net na hierdie gedeelte kyk, sal ons sien, in hierdie geval is die grensverbruiksgeneigtheid 0.7 en in hierdie geval is dit 0.9. So vir land B is die grensverbruiksgeneigtheid hoor, die vraag is, maar is die geïndiseerde verbruik vir land A meer as vir land B, of vir land B is dit meer as vir land A? Die probleem is om hierdie vraag te antwoord, is jy het meer inligting nodig. Dit kan wees dat jou besteedbare inkome in hierdie geval 1 miljoen is, en in hierdie geval is dit net 100.000, so dit is nie, daar is nie genoeg inligting om daai stelling as waar of onwaar te klassifiseer nie. Dieselfde is ook die derde stelling, praat oor dat die verbruiksbesteding vir land B is hoër as die vir land C. En weer eens moet ons meer inligting hê om daardie vraag te antwoord. So met die gevolg is die slegs stelling A wat korrek is in hierdie vraag.